Goeienaand, ons hoop jy het 'n betekenisvolle Vryheidsdag tot dusver gehad en 'n goeie begin vir vele van 'n baie lang naweek. In die volgende halfuur bied ons jou onder meer die volgende. Op die 29ste jaar sedert demokrasie in die land besoek ons die Long March to Freedom erfenisterrein by Century City in Kaapstad. Lesotho hou sy jaarlikse wol en bokhaarskou in Maseru. En ons kyk na die profiele van 2 sportsterre wat môre die orde van Ikhamanga in goud gaan ontvang. Terwyl die land 29 jaar van vryheid vier, was daar talle eras in die stryd om in 1994 vryheid te kan bereik. By die Long March to Freedom erfenisterrein by Century City in Kaapstad word die geskiedenis in kuns uitgebeeld. By die Long March to Freedom erfenisterrein word daar deur middel van kuns hulde gebring aan anti-apartheidsaktiviste, soos die eerste politieke gevangene op Robben Eiland, Harry die strandloper. The colonial masters, they decided to change his name. They said, no, we cannot call you Ushomanto. We don't know how to call you. That's name. So from today, you are Harry the strandloper. So he became the first black prisoner in Robben Island. So we also have, one of the Khoi leader, David Stearman, who went to Robben Island. But in Robben Island also, he didn't stay. He escaped 3 times using a boat ride, right? So when they caught him, after escaping, they took him to Australia jail. It's where he died there. Today, as I speak, they changed PE Airport name after him, David Stearman Airport today. The first Nguni people to approach colonial masters, it was Xhosa people. Here we have Makana, who went to Robben Island, and he was, against missionaries, since he was a prophet, a sangoma or a traditional healer. He escaped in Robben Island together with David Stearman there. So unfortunately, Makana, he didn't make it. He drowned in Blowback Beach. Zulu krygers beeld die stryd teen kolonialisme uit in die tydperk waarin koning Shaka Zulu geleef het. Remember, he is the one who allied all the tribes of Zulu nation to become one. Die Unie van Suid-Afrika het in 1910 tot stand gekom, waarna die wet op naturele grond van 1913 op 19 Junie bekragtig is. Die wet het swart mense van die reg ontneem om grond by wit mense te koop. Sol Plaatjie was 'n skrywer en joernalis wat die land deurkruis het. Sol Plaatjie, he used to ride the bicycle from Eastern Cape to Joburg, carrying his typewriter at the back. So when he get tired, he get chance, he used to use his typewriter, since he was a writer, a journalist, the first General Secretary of South African National Congress in 1912. Die apartheidsregime het later tot stand gekom en die weerstand is voortgesit. 'n Bronsbeeld van die stigter van die PAC, Robert Mangaliso Sobukwe, wat die Sharpeville opmars in 1960 gelei het, begroet jou by die ingang van die erfenisterrein. Sommige aktiviste meen hy is weens 'n gebrek aan mediese hulp tydens sy gevangenskap oorlede. Steve Biko is op 12 September 1978 oorlede. Solomon Kalushi Mahlangu, 'n MK-soldaat, is na 'n skietvoorval met die polisie skuldig bevind as medepligtige aan moord en is die doodstraf opgelê. Hy is in 1979 gehang. Die SABC-leier Chris Hani is in 'n sluipmoordaanval op 10 April 1993 voor sy huis doodgeskiet. Die vroue van 1956 wat na die Uniegebou in Pretoria opgeruk het in protes teen die paswet. Die 4de vrou, Sophie de Bruin, word nie uitgebeeld nie omdat sy steeds leef. On my far right there, we honor Lillian Ngoyi, who was representing black women. And she's carrying a partition. They are all carrying partition there. In the middle is Helen Joseph, representing whites. The third one is Rahena Musa, representing Indians one. The one who was representing colored, she's still alive, is Sophie Williams Tibre. Since here we honor people who passed on. Daar is ook uitbeeldings van eggenote wat deel van die stryd was. Die aktivis Griffiths Mthengwe en sy vrou Victoria was menseregte prokureurs. Hulle is in die 1980s vermoor. Griffith Mthengwe, he was
assassinated, it was 1981. And then when it comes to Victoria, after the death of him, she didn't live long. 1985 is where they decided to get rid of her as well. Daar is ook bronsbeelde van Walter en Albertina Sisulu en Oliver en Adelaide Tambo. En natuurlik die vrylating van Nelson Mandela op 11 Februarie 1990. Hy is deur sy vrou Winnie vergesel nadat hy uit die Victor Verster gevangenis, nou die Drakensberg gevangenis, vrygelaat is. This symbol is where they captured him when he walked free from Victor Verster, together with Winnie. Die nuutste toevoeging is die van die geestelike leier en anti-apartheidsaktivis, die ontslape aartsbiskop Desmond Tutu. Tutu was ook die voorsitter van die Waarheids- en Versoeningskommissie. Dali Tambo, die hoof van die erfenisprojek, was by toe die beeld onthul is. We wanted to ensure that although we could only do so many to begin with, we wanted to ensure that they were worthy of being honoured, of walking together as a collective, representing the sort of collective leadership that we've had over 350 years of generational struggle. Die organisasie hoop om nog talle beelde van aktiviste by die erfenisterrein by te voeg. Die heengaan van die Amerikaanse sanger, akteur en aktivis Harry Belafonte op die vooraand van Vryheidsdag het weer eens as herinnering gedien van sy bydrae tot die internasionale kulturele boikot van Suid-Afrika tydens die apartheidsjare. Dit was deel van president Cyril Ramaphosa se reaksie op die nuus van sy dood aan hartversaking by sy huis in New York. Hy was 96 jaar oud. Boonbehalwe sy musiek- en akteursloopbaan het hy sy lewe gewy aan 'n stryd teen onregverdigheid en inisiatiewe befonds om menseregte in die VS te bevorder en apartheid te beveg. Dit was die voorblad van die New York Times 'n dag na sy dood. Harold George Belafonte se loopbaan word beskryf as 'n mengsel van kuns en aktivisme. Hy was 'n groot politieke figuur in die burgerregte era, 'n vertroueling van Dr. Martin Luther King Jr. en Malcolm X en 'n mentor vir verskeie kunstenaars onder wie Miriam Makeba en Hugh Masekela. Hy het ook as ambassadeur van die Verenigde Nasies se Kinderfonds opgetree. The Secretary-General and everyone at the United Nations extends their deepest condolences to the family, friends, fans, and countless admirers of Harry Belafonte. Beyond touching millions with his inimitable charm and charisma in music, film, and theater, Mr. Belafonte devoted his life fighting for human rights and against injustice in all its forms. Huldeblyke bly instroom, waaronder die verklaring van die Amerikaanse visiepresident Kamala Harris, wat die koning van Calypso as 'n leier in die stryd vir burger en menseregte wêreldwyd beskryf het. Sy sê Belafonte het 'n generasie van jong leiers geïnspireer om vir verandering te veg. Die voormalige Amerikaanse president Barack Obama het die foto getweet van Belafonte se besoek aan die Ovaal kantoor en hom as 'n legende beskryf wat sy platform gebruik het om ander op te hef. Oud-president Bill Clinton sê in 'n tweet, Belafonte het hom daarin gewy om grense af te breek en op te staan vir dit waarin hy geglo het. 'n Ruiker is op sy ster op die Hollywood Walk of Fame gelê waar gewone Amerikaners hulde gebring het. He used his active career to be a platform to speak to so many individuals, say, hey, we are here, black people, we matter. And it's acting, his charisma, who he is as a person, is just shine. So that's who he is to us. My earliest memories of some of his albums were when I was a kid, and hearing my parents, like my mom would play a lot of his records, and you would hear some of those live recordings that he put, and that was back in the vinyl days. But those are some of those early memories of music. He's been around forever. In 2011 het Belafonte by sy opname-ateljee in Manhattan gepraat oor sy rol in oud-president Nelson Mandela se eerste besoek aan die VSA na sy vrylating uit die tronk in 1990. The ANC decided, and Nelson Mandela decided, that he would pay a visit to the United States. I was called by the ANC through Lindiwe Mabuza, who was minister with our portfolio at the time, and then summoned to London by Oliver Tambo to talk about the details of Madiba's visit to America, and asked that I take a
leading role in helping to design that. And I thought that they had made the wrong choice. I said, I don't know how to handle anything that vast, a canvas that big. Madiba was glo net so opgewonde om Belafonte te ontmoet, wat reeds sterk bande met ander kulturele aktiviste gevorm het, onder wie die wyle Mama Afrika, Miriam Makeba. I took on the responsibility of trying to organize, along with some others who worked with me, on what should be the highlights of Madiba's visit, and those in the ANC, as well as Sosulu and others who attended him, including Winnie. And it was a moment of tremendous triumph. It touched many of us so deeply when he walked off the plane, and he spotted me on the tarmac, waiting down below on the red carpet. He saw me, and as he walked down the stairs, he came over. The first thing he said to me was, Harry boy. And here I was, a grown man, and here was this older man, this icon. He's calling me Harry boy, and I found it so affectionate. So it kind of threw me. Belafonte het ook verskeie toekennings vir sy werk gewen: 3 Grammys, 'n Emmy en 'n Tony. Op die ou end sal hy veral onthou word vir sy weiering om sy droom te laat vaar vir 'n beter wêreld vry van haat, rasisme, uitbuiting en armoede. Gemeenskapslede in die noorde van KwaZulu-Natal wat die IFP se vryheidssaamtrek bygewoon het, sê hoewel die land groot vordering gemaak het in die 29 jaar van demokrasie, daar soveel mense in die gebied is wat nie van die kettinge van armoede en werkloosheid kan losbreek nie. Die party het 'n dubbele viering gehou nadat dit 'n wijk in die Umhlabuyalangana plaaslike munisipaliteit by die ANC weggerokkel het. Vryheidsdag het uiteenlopende emosies onder IFP-lede in die verre noorde van KwaZulu-Natal wakker gemaak. Lede het struggle-liedere gesing en die aansienlike vordering gevier wat hulle voorvaders in die stryd om vryheid gemaak het. Maar baie Suid-Afrikaners sê, hoewel hulle nou vryheid smaak, die hoë werkloosheidskoers, gebrek aan geleenthede, misdaadvlakke en armoede min rede is tot viering. Die IFP het ook sy oorwinning gevier nadat hy die ANC in 'n tussenverkiesing uit wijk 19 geknikker het. Die party sê dit bewys dat demokrasie lewendig is omdat kiesers hulle vryheid van keuse uitoefen. This speaks to the failures of the government, and the lead that you can see in this part of South Africa is the remnants of what the IFP did when it was in charge of the province of Natal. So that shows that from the day we attained our democracy, the ANC-led government has failed our people. As the IFP were made the point that in each and every district, people were actually helped in terms of bringing services close to them when they are. There were factories close to where people are. We were making sure that there were clear provisions of water and sanitation and everything that is the basic need of our people. But that have changed. What we see here is a government that is embezzling people's money. Government does not care about people. And that is why people now are singing a new hymn to say they are sick and tired. They want to go back to their basics. They want to put in charge parties who are not merely political parties, but parties that are civil organizations that are championing their needs. Bly net waar jy is, ons gaan net hierna voort met nog nuus. Welkom terug. Lesotho se minister van Landbou en Voedselsekerheid, Thabo Mafosi, het die jaarlikse wol- en bokhaarskouw in Maseru geopen. Die Bergkoninkryk is die wêreld se tweede grootste bokhaarverskaffer en beheer sowat 1/4 van die globale aanbod. Dit is die grootste jaarlikse wol- en bokhaarbevorderingskou. Dit is die strydgebied waar boere, beoordelaars en moontlike kopers horing sluit om die wenners vir elke kategorie te vind. We are looking for the best ram lamb at the moment. This is the medium wool and that is the fine wool section on that side. So we're looking which ram is looking the best for us, the best conformation and the best wool. Matibi werk saam met haar pa en hulle beplan om 'n merk in die bedryf te maak. Ek dink ek gaan die jaar wen met die beste ram. Sy sien 'n langtermyn toekoms in die bedryf. My grootste belangstelling is wol, want wol gaan nooit uit die mode nie en ons gaan vir ewig klere dra.
Lesotho se minister van Landbou sê daar is groot planne om landbou weer tot sy eertydse glorie te herstel. I've got a big dream then. Even my heart is very big for agriculture because I'm a farmer in life since I'm farming. So I know everything that there are challenges in this area. So I think as Ndadetu Naholo gives me a chance, I have to make sure that the agriculture of Lesotho, the world must see a difference. Die wol- en boggerbedryf dateer terug na die 1850s toe Lesotho migrante werkers met merino skape van Suid-Afrika teruggekeer het. Hierna die beloofde bydraers oor rugbykaptein Siya Kolisi en Banyana afrigter Desiree Ellis. Lof stroom steeds in vir die Springbokkaptein Siya Kolisi se benoeming vir die orde van Ikamanga in goud vir sy inspirerende leierskap en bydrae tot rugby. Die Afrikaanse Rugby Unie sê Kolisi bly 'n baken van hoop vir jong spelers uit minder bevoorregte gemeenskappe. Die gebore Baienaar het 'n superster geword toe hy die Springbokke in 2019 na Wêreldbeker glorie gelei het. Kolisi is steeds 'n held in Mthembu-straat Zwide in Kebega waar hy groot geword het. Sy lewensverhaal word op autentieke wyse in die TV-dokumentêr Rise, The Siya Kolisi Story uitgebeeld. Die losvoorspeler het sy skoolloopbaan by die laerskool Msengeni in Zwide begin, waar hy 'n beurs ontvang het om by Grey High skool te gaan. Dit het die grondslag gelê vir hom om 'n rugby-ikoon en gemeenskapsleier te word. As an organization, we are very proud of our captain Siya and his achievements in rugby. He is a beacon of hope for thousands of young boys and girls in our country. He is a living proof that it's about choice, not chance, that determines your destiny. Congratulations, Captain. We've certainly been so proud of everything that Siya has achieved over the years. He matriculated here in 2009. I've been fortunate enough here to be 20 years and been here 20 years, and I saw him arrive in grade 8 and grow up to being a top-class rugby player, playing SA schools for 2 years, etc. And obviously his achievements in more recent times, like captaining the Springbok winning World Cup team. What a fantastic achievement, and we're certainly very proud of those achievements. And now the award that he'll be getting from the President, that's just the cherry on the top, for Siya, and certainly and the school itself is just so proud of what he's achieved. Die leerlinge put inspirasie uit sy prestasies. Kolisi ploeg ook terug in sy alma mater. We feel very proud, especially our kids are very motivated when they see Siya. Siya is coming from the township. Now when they see Siya, his achievement, all of them, they want to be Siya. We are very proud of Siya, and it's motivating our kids. Die Oos-Kaapse rugbygemeenskap is opgewonde oor die besondere eer wat Kolisi te beurt val. This is history in the making. A young man from the dusty streets of Zwide Township. Now he's going to receive the award from the president, So that is good work, So at least to be recognized by his own country first. Maybe others are still coming, For him to get that accolade is huge and it's gratifying to all of us. It's so important when your own people, the very own people from your own background, they acknowledge you, they appreciate you. They say the scarcest resource is appreciation. If you're appreciated by your own country, by your own people, it's quite pleasing. Kolisi het die afgelope Saterdag sy laaste wedstryd vir die Haie gespeel. Hy sluit hom by die Franse klub Racing 92 aan.
Van straatsokker na skool in Soutrivier en later in die bendegetuisterde Hanover Park in Kaapstad tot die orde van Ikamanga in goud. Dit is die hoopgewende verhaal van die vroue Afrika kampioen Banyana se afrigter Desiree Ellis. Afrika se 3-malige vroue afrigter van die jaar ontvang môre haar land se hoogste eerbewys. Ellis het geskiedenis gemaak toe sy die nasionale vrouespan verlede jaar na Afrika glorie gelei het. President Cyril Ramaphosa vereer Ellis, wat ook voorheen kaptein van die nasionale span was, vir haar bydrae tot vrouesokker. For me, it's still emotional. It's I know it's a huge nomination. It's similar to being knighted as in England. So I say thank you to SAFA for the support they've given, to Cecil for the support, but most importantly to the Banyana players and the staff for the work that they've put in. Die AFCON sege het 'n outomatiese plek in vanjaar se wêreldbeker toernooi van 20 Julie tot 20 Augustus in Nieu-Seeland en Australië verseker. Dis Suid-Afrika se tweede verskyning in die sokkerskouspel. This is the highest award for South Africans, for those in the sport culture who made a huge contribution to the country. And so we must congratulate and very happy that you are a recipient of Ikamanga in gold. Die 60-jarige Ellis het haar sokkerloopbaan as 'n middelveldspeler by Spurs Ladies in die moederstad begin. Daarna het sy vir Athlone Celtic uitgedraf voordat sy na Wynberg St John's geskuif het. Ellis het in 2002 uitgetree nadat sy 600 wedstryde vir 5 verskillende spanne gespeel het. Sy het 368 doele aangeteken. Ellis het Suid-Afrika 32 keer verteenwoordig in 'n loopbaan van 9 jaar. Sy het 6 internasionale doele aangeteken. You look at Coach Desiree, when she started playing for Banyana, she was 36. This day and age, if you are 36 trying to play for Banyana, you are too old. But she did it with her age mates at that time, being the first team, the founders of Banyana, and with that, all that history that she carries with her, being the first ex-player and woman coach to qualify Banyana for the World Cup in 2019. And you look at now we are going to the second World Cup and it's still her at the helm. Ellis is in 2016 as tussentydse afrigter van Banyana aangestel na die bedanking van Vera Pauw nadat Suid-Afrika in die groepfase van die 2016 Olimpiese Spele uitgeskakel is. Sy is in 2018 as hoofafrigter aangestel en het Banyana tot die tweede plek in die AFCON toernooi aangevoer. Ellis is 3 keer in 2018, 2019 en 2022 as die CAF se vroue afrigter van die jaar aangewys. Net hierna nog nuus in Afrikaans, bly ingeskakel. Hoofnuus vanaand, president Cyril Ramaphosa vol beloftes op die 29ste herdenking van Vryheidsdag. En samesprekings tussen die VSA en Suid-Korea eindig letterlik op 'n hoë noot. Goeienaand en welkom aan ons SABC 2 kykers. President Cyril Ramaphosa sê Vryheidsdagvieringe is nie net om erkenning te gee aan 29 jaar van vryheid nie, maar ook om aan die regeringsbeloftes van 1994 gestand te doen. Ramaphosa het benadruk dat die demokratiese bestel van 1994 sy beloftes aan die mense gaan vervul. Hy was die hoofspreker by vanjaar se Vryheidsdagvieringe by die Manziel Park Stadion in Klerksdorp, Noordwes. 29 jaar van demokrasie, maar vir talle landsburgers is elke dag 'n oorlewingsstryd. In sy toespraak by die amptelike Vryheidsdagvieringe in Klerksdorp het Ramaphosa gesê ten spyte van die uitdagings moet landsburgers ook oorwinnings in die kleine vier. On the 27th of April 1994, South Africans of all races and all languages and all creeds stood in long winding queues in the exercise of their democratic right for which so many fought and for which so many sacrificed their own lives. Ramaphosa sê sy regering het vordering gemaak om dienste te lewer, maar meer kan gedoen word.
Die president sê die regering sal alles in die stryd werp om te verseker dat landsburgers se lewenskwaliteit verbeter. We also acknowledge that so much of the promise of 1994 still needs to be realized. It is on this occasion that we rededicate ourselves to work with greater purpose and determination. We work with greater unity to give full effect to the meaning of freedom in our land. Noordwes is een van die provinsies wat sukkel om dienste aan hulle inwoners te lewer. Die gebied sukkel ook met slegte padinfrastruktuur, watertekorte, asook hoë werkloosheid en misdaadstatistieke. Ramaphosa sê die regering maak vordering om beerkrag te takel. Freedom cannot be meaningful when South African homes and businesses are without electricity for several hours in a day. That is why we are using every means at our disposal to restore Eskom's power stations and to build new generation capacity as a matter of greatest urgency. Daar is ook 'n beroep op alle stemgeregtigde kiesers, insluitende die jeug gemaak, om vir die 2024 verkiesings te registreer. Talle inwoners van Klerksdorp het die nasionale Vryheidsdagvieringe in Munzelpark bygewoon. Die inwoners was egter nie net daar om na president Ramaphosa se toespraak te luister nie, maar ook om hulle klagtes te lig oor dienslewering en veiligheidskwessies. Inwoners het hul frustrasie oor swak dienslewering en veiligheidskwessies uitgespreek. Rubbish, electricity and water. But water is becoming a big thing now. So I don't know what's happening to Alabama. As you can see here, the illegal dumping site, dead dogs, it's smelly, it drains everything. We are really getting poor services. But if you go to Joburton or somewhere else, you'll see they get much better services. Gangerism is a high risk. You can't walk late at night because if somebody don't have money for his addiction, what is he going to do? Na afloop van die program het president Ramaphosa die Joburton Township besoek vir die amptelike opening van 'n gesondheidsorgsentrum. Volgens Ramaphosa is gesondheid een van die regering se topprioriteite. We have made progress. We might have our many challenges, but on many fronts we've recorded progress on health. Health is the second biggest budget item in our general national budget. And we do so because the health of our people is one of the most important aspects of our lives as South Africans. Volgens Ramaphosa is dit belangrik om die vordering te erken wat die land gemaak het in die 29 jaar van demokrasie, ondanks diensleweringsuitdagings. Die Weskaapse premier Ellen Windey sê die provinsie se wetstoepassingsbevorderingsplan beamptes, oftewel LEAP, sal die Russiese president Vladimir Putin arresteer indien hy sy voete in die provinsie sou sit. Windey het tydens die DA se nasionale Vryheidsdag herdenking in Yanga in Kaapstad gepraat. Hy sê die ANC en die presidentsie dans rondom die kwessie sedert die internasionale strafhof 'n lasbrief vir Putin se inhegtenisname uitgereik het. Windey sê terwyl Suid-Afrika Vryheidsdag herdenk, is baie Oekraïners en Russe nie vry nie, as gevolg van die voortsleepende oorlog tussen die twee lande. Putin sal na verwagting in Augustus die jaarlikse BRICS-beraad oor staatshoofde in Suid-Afrika bywoon. Windey sê die ANC en die regering moet as ondertekenaars van die Romeinse statuut sy plig uitvoer. Ons praat van vryheid en soveel mense het nie hierdie vryheid nou met die oorlog, die onwettige Russiese oorlog in die Oekraïne. So dit is nie net ons vryheid, dit is hulle ook en ons het nou gesien dat die ICC nou al klaar gesê hulle soek om 'n arrestasie te hê. En so ek dink die onduidelikheid in die laaste week waar die president sê nee, ons gaan dit nie doen nie, ons gaan dit doen. Dit is flip-flopping en ons
ek sê ons moet duidelikheid gee. Ek gee die duidelikheid in die Weskaap. As hy hiernatoe kom, sal ons veiligheidsoffisiere vir hom arresteer. Hy moet sy dag in die hof gaan verskyn. Die DA het die provinsie se LEAP-program as voorbeeld gebruik van wat hy sê die party se pogings is om veiliger gemeenskappe te verseker. Hy het ook suksesse in DA-bestuurde munisipaliteite beklemtoon wat infrastruktuurinvestering in arm gebiede insluit. Cape Town is offering the most support for poor residents in South Africa. The most free water, the most free electricity. This year, if you are on the Lifeline tariff, I'm sure that there's people here today who are on the Lifeline tariff. After June, you get a 50% discount in the Lifeline tariff because we know that Eskom is pushing 19% increases onto electricity customers and people can't afford that. Die jeug is aangemoedig om die hoë misdaadsvlakke, korrupsie en werkloosheidssyfers in die land in ag te neem wanneer hulle in volgende jaar se algemene verkiesings stem. Students are still getting excluded from institutions of higher learning. Our parents are still waiting for their housing subsidies. People still do not have ownership of their land. And South Africans do not have economic freedom. And the message today is very simple. We can no longer afford to keep in these 29 years of a failed democracy. We need to come together as South Africans from all walks of life to fight for true freedom that each and every one of us can enjoy. Die party sê hy is gereed om goeie bestuur na alle provinsies reg oor die land uit te brei, indien die kiesers die opdrag by die stembus gee. Vanessa Puna, SABC Nuus, Nyanga, Kaapstad. Volgens die EFF-leier Julius Malema sal Suid-Afrikaners nooit vry wees terwyl die hoë vlakke van misdaad in die land voortduur nie. Hy het die stelling gemaak by die begrafnis van Koketso Mojatau, die party se voormalige streeksvoorsitter en raadslid in Ekurhuleni. Mojatau is verlede Sondag dood in 'n beweerde motorkaping in Vosloorus aan Gauteng se Oosrand. Malema sê dit is nie toevallig dat Mojatau op Vryheidsdag begrawe word nie, omdat dit 'n bewys is dat die hoop vir 'n nuwe Suid-Afrika, wat in 1994 deur baie mense gekoester is, onvervuld bly. That is the most painful thing about the death of Koketso, is that he was killed by those he wanted to free from the chains of poverty. For because we are driven by the conviction that many are committing crime because they are suffering. The levels of poverty are too high in our country. And if we defeat poverty and defeat unemployment and reclaim the land from those who stole it, then our people will live in peace. Malema sê misdadigers stakel die gesag van die staat af. In the absence of the authority, people will take law into their hands. There is no longer authority in South Africa. That's why le respecte Morena Jesu. The authority kia Morena Jesu. Una le authority. Le ka di tsotsing. Una le authority. Una le boss ya di gangster. Mo South Africa arena selo. There's no authority. That's why crime, it is what it is. Mojatau het 'n belangrike rol gespeel in die vestiging en bou van EFF-takke reg oor Ekurhuleni. In die noordelike gebiede van die Nelson Mandela Bay Metro is Vryheidsdag met 'n optog gevier. Die leier van Build One South Africa, Mmusi Maimane, die African Christian Democratic Party en gemeenskapslede het die strate van Bettelsdorp liewer ingevaar. Die doel van die optog was om die hoë misdaadvlakke en die lae polisie sigbaarheid in die gebied aan die groot klok te hang. Meer as 70 moordsake is sedert die begin van die jaar in die gebied aangemeld. Die inwoners sê hulle sien nie die rede vir Vryheidsdagvieringe as hulle nie vry is nie. The only people in Bettelsdorp who can say they are free, they are criminals. Freedom Day must be celebrated by criminals because they are the ones who are, if you commit murder, no one gets arrested. If you distribute drugs, no one gets arrested. People are living in hunger, and if you are a hungry person, you can't claim freedom. They are unemployed, they are suffering under drive-by shootings. So when we say it's Freedom Day, for who exactly?
Die gemeenskap sê die gebied is oortrek met bendes wat hulle veiligheid bedreig en vryheid van beweging ampers onmoontlik maak. Nou hierdie area is wel bekend vir geweld, vir misdrywe, veral gangsterisme is baie groot in hierdie area. En net tot vandag toe, vanaf Januarie tot nou toe, is oor die 70 mense al afgemaai, doodgemaak as gevolg van gangsterisme in hierdie area. So ons is besig om te celebrate 29 jaar van vryheid, maar die vraag wat moet regtig gevra word, is dit regtig vryheid vir die inwoners van die noordelike area? Ons gaan voort. Duisende Sudanese en buitelanders benut die laaste ure van 'n gedeeltelike skietstilstand om uit die geweldgetuisterde land te vlug. Die VN sê die twee generaals in beheer van die strydende magte is oënskynlik onwillig om te onderhandel. Intussen kom die Suid-Afrikaners wat aan die land vasgekeer was, vanaand in Suid-Afrika aan. Both leaders have not been able to fully commit to a complete ceasefire or implement one. So two generals continue trading accusations and issuing competing claims of control over key installations. There is yet no unequivocal sign that either is ready to seriously negotiate, suggesting that both think that securing a military victory over the other is possible. Pegters meen egter militêre oorwinnings is buite die kwessie. This is a miscalculation. As fighting continues, law and order will further break down throughout the country, and command and control will dissipate. Sudan could become increasingly fragmented, which would have a devastating impact on the region. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie is die grootste biologiese gevaar van soldate wat sedert eergister 'n biologiese laboratorium in Khartoum beset, hulle eie besmetting met onder meer kolera, masels en polio wat daar geberg word. Die WGO sê egter die toestand is nie naastenby die grootste gesondheidsgevaar nie. Right now, the vast majority of people been infected with infectious diseases in Sudan are doing so because they're having to drink dirty water. They're doing so because they're crowded into basements and unable to access care. They're doing so because vaccination is not happening in young children. So when we look at biologic risks, as you put them, the main biologic risks to humans in Sudan is the fact that there's an ongoing conflict, there's ongoing war, and the denial of public health and health services to that population. In talle dele van die land het kos, water en brandstof reeds dae gelede opgeraak. Die humanitêre toestand in Sudan gaan drasties agteruit. WHO estimates that 1/4 of the lives lost so far could have been saved with access to basic hemorrhage control. But paramedics, nurses and doctors are unable to access injured civilians, and civilians are unable to access services. In the capital, Khartoum, 61% of health facilities are closed, and only 16% are operating as normal. Hierdie inwoner van Khartoum neem beeldmateriaal van sy pogings om water op te spoor. If we didn't die because of live ammunition or a bomb or even RPG bomb or aircraft bomb also, we might die from hunger and thirsty. Vlugtelinge uit die land vertel van gevaar en ontbering. Ahmed El-Badawi is 'n Egiptiese burger wat probeer terugkom in sy land. Ek is reeds 14 ure op die Sudanese grens wat s'nags sluit. Ons kan nie deurkom nie. Hier is niks kos of water nie. Ek het 2 dae laas geëet. The border is verging on a humanitarian disaster because the heat is too much, you know. The heat is too much, especially for the elderly that were on these buses. To wait for that long under the desert sun, it's not okay. I saw so many children crying. I saw an old woman basically faint in front of me. Die VN raam dat nagenoeg 20,000 Sudanese reeds na buurlande soos Ethiopië, Egipte en Tjaad gevlug het.
Vrydag sal geets bly in die gedagtes van 92 jongelinge wat 'n atletiek safari in die streekse eertydse beveiligingssentrum Zambië onderneem. Die jong mense wat tussen 2003 en 2005 al eerste lewenslig aanskou het, ken net die demokratiese Suid-Afrika. Familie en vriende het hulle op die OR Tambo lughawe in Kempton Park gegroet voor hulle tog na die Konfederasie van Afrika Atletiek se gesamentlike kampioenskap vir onder 18 en onder 20 atlete in Dola. Die toekomstige sterre se sakke is gepak vir 'n reis na die land waarvan die voormalige ANC-leier Oliver Tambo die ANC in ballingskap se bedrywighede bestuur het. 'n Kiekie of twee vir deurhinderinge. Nuwe vriendskappe wat gesmee word en oues wat hervat word. 'n Geleentheid waarvan hulle ouers net kon droom. I'm very proud for this young boy to be here, for this opportunity, especially on the Freedom Day that we have fought so hard for. It's an honor, it's a privilege. It's actually my first time representing the country and I'm quite excited for the journey and I'm feeling quite ready and yeah. So Africa's come a long way and to see the children today, participating, it's good. They're growing up. Everybody's enjoying the new freedom in South Africa. My personal best is 226. I want to break Jacques Friday's junior world record this year of 232. So hopefully I can achieve that. Very, very excited. I think that I'm so blessed to be carrying this country on my shoulder that I really, really love. And I'm really hoping for the best. Everybody must be behind them. The team is ready, the youth. The under-20s, they are looking forward to raise the South African flag high in Zambia. 'n Vryheid wat die voormalige 400 meter atleet Hendrik Moganjetsi geproe het toe hy aan 3 Olimpiese spele deelgeneem het. Nou onarm en waardeer die jongelinge die swaar verworwe vryheid op hulle trek na glorie in Zambië. Ten slotte, verrigtinge het 'n onverwagte wending geneem tydens 'n staatsdiner by die Withuis toe die Suid-Koreaanse president lostrek met 'n bekende Amerikaanse folkrock liedjie. President Yoon Suk Yeol was noodvas en het almal op hulle voete gehad met sy vertolking van Don McLean se American Pie. A long, long time ago. Die verbaasde skare het president Yoon luidkeels toegejuig toe hy die eerste vers van McLean se 1971 treffer foutloos vertolk het. Die Amerikaanse president Joe Biden het hom vroeër aangespoor om die liedjie te sing nadat hy uitgevind het dit is Yoon se gunsteling. Happy for a while. February made me shiver with the paper I deliver. Bad news on. 'n beïndrukte Biden het daarna 'n gitaar met McLean se handtekening daarop aan Yoon oorhandig. Die Suid-Koreaanse president se optrede volg na 'n dag van samesprekings met Biden oor kwessies soos Noord-Korea, handel en die oorlog in Oekraïne. The day, the music died. Ja, karaoke is al synoniem met Suid-Korea. En daarmee groet die span tot môre aand weer om 6:30. Totsiens. Goeienaand en baie welkom by ons op hierdie vakansiedag. Vanaand sal dit mooi weer wees in die westelike gedeeltes van Suid-Afrika, 'n ligte wind langs die Weskus en dan ook 'n sterker wind langs die ooskus van die land, dan weer eens die koue front wat ooswaarts beweeg en ligte reën van die noorde oor die sentrale gedeeltes van die land. Dit brei uit na die ooste en dan 'n 60% kans vir reën in die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap. En nou kyk ons na môre, steeds reën in die noordelike helfte van Suid-Afrika, ligte reën langs KwaZulu-Natal se kuslyn sowel as in die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap en dan ook ligte wind langs die kuslyn van Suid-Afrika, oggendmiskolle langs die Weskus en dan in die weste en die suidelike gedeeltes van die land sal dit bewolk wees. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir weg- of veldbrande en dis in die noorde en die sentrale gedeeltes van die Oos-Kaap. En nou die temperature, ons kyk in Gauteng na die maksimum in Pretoria, matig oornag 15, later 30 môre middag en dan reënerig in Vereniging 11, later 29
29 is die maksimum daar. Dit is steeds warm in Limpopo, maksimum van 33 in Musina, Palaborwa 34 en dan baie reënerig oor die sentrale en suidelike gedeeltes van hierdie provinsie. Bella oornag 18, later 33 sal die maksimum wees. Matiger temperature in Mpumalanga en Mbombela 29, oornag in Standerton 14, later 27 waar dit gedeeltelik bewolk sal wees. Dan ook matiger temperature wat ons nou sien in KwaZulu-Natal, Pietermaritzburg, die sentrale gedeeltes daar 28 en Kokstad oornag 11, later 25 sal die maksimum daar wees. Nou in die Oos-Kaap 24 in Gqeberha waar dit gedeeltelik bewolk sal wees, Willowmore ook gedeeltelik bewolk, 23 is die maksimum daar. In die Wes-Kaap waar dit koeler sal wees, 19 is die maksimum vir Mosselbaai, Kaapagullis en ook Kaapstad. En dan kyk ons nou na die Noord-Kaap en warmer temperature in Appington 31 en De Aar 26, maar koud oornag in Sutherland 6 is die minimum daar en dan môremiddag 18. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika sal dit baie reënerig wees, oornag 6 vir Bloemfontein, 30 is die maksimum môre daar en dan laastens in Noordwes en baie reënerig oor die hele provinsie, 33 is die maksimum vir Taung en dan ook in Vryburg 31 is al van die weersentrum. Goeienaand.